Hallo vriende, ek hoop dit gaan goed met jou en dat jy die week so uitgedaai het, dat jy werklik waar God se hand en genade in jou weer gesien het en dit wat jy van hierdie week gedoen het. Ek wil hierdie week bietjie gesels oor stories. Stories het so groot impak in die samelewing oor die jare gevorm, oor die eeue. Stories is so deel van ons mens wees, dat ons nie anders kan dink oor stories nie. Nou ek het groot geword met stories, en ek kan onthou, toe ek jong was, het my ouers, as hulle van die, vooral op Sondag, van kerk afgekom het, dan het hulle, wou hulle bietjie gerus voordat ons na ons grootouers toe sou gaan of so, en dan het hulle vir my, daardie tyd het ons nou nie die tegnologie gehad soos wat ons vandag het met YouTube en MP3's en CD's en sovoorts. Hulle het 'n lang speelplaat vir my, so swart lang speelplaat vir my opgesit op die platespeler en dan vir my stories gespeel. Nou hierdie stories waarmee ek groot geword het was Heidi en Jakkals en Wolf en ek het hierdie stories verskriklik geniet. So stories het 'n deel geword van my lewe ook toe ek jonk was. Nou vandag kry jy mens verskillende stories. En eers kry jy mens die legendariese stories en hierdie legendariese stories vertel die verhale van helde en heldinne en mense wat stories is, want stories word gevorm van mense en gebeure ensovoorts. Word dan oorvertel sodat dit kan onthou word en 'n impak in daardie mense se lewens kan hê aan wie dit vertel word. Nou, dat nie net kry 'n mens legendariese stories wat 'n impak maak nie, maar ook volksstories. En baie van die volksstories is 'n stories wat oorgedra word om kulture oor te dra en 'n sekere volksbesit te beklemtoon wat stories wat gebeur het en gebeure wat plaasgevind het wat rondom daardie volk is en daarom word dit volksbesit is net wat by daardie kultuur plaasvind. En dan kry jy mense stories wat ook mites is. Nou daar is baie mites, sekere mites word tot vandag toe geglo en ander mites word verklaar as vals en is maar 'n mite. Maar dan het ons 'n ander storie en dit is 'n storie wat elke dag 'n effek het en dis die storie van jou. Soos wat jy leef, vorm 'n storie. En die storie word geskryf tot die dag wanneer jy nie meer hier op aarde is nie. Nee, so hierdie storie het 'n impak elke dag in jou lewe. En dit word gevorm elke dag. So die storie het al 'n begin, maar einde kom ook nog. So word stories dan oorgedra aan mense, deur mense, kulture en media en vandag ook sosiale media. En vandag speel media 'n groot rol in die narratiewe vorming in ons samelewing vandag. Want die media word gebruik om 'n sekere rigting te bepaal, om 'n sekere denkrigting te vorm, om 'n sekere rigting te bestuur, om 'n hele populasie te laat beweeg. Nou, en dit word gedryf baie keer deur regerings, politieke partye, magtige mense met geld, wil ek sê, maatskappye met baie geld wat, en al hierdie goed word belê in die mediahuise, waarby mense ook betrokke is, soos redakteurs en joernaliste, wat koneksies het met of groepe of mense en sovoorts. En dan word daardie media gebruik om 'n sekere storie te vestig by mense. Nou, hulle sê dat as jy 'n leuen
gereeld, doeltreffend, aanhoudend oorvertel, word dit later en word dit geglo later as in waarheid, ek wil dit in aanhalingstekens sit, en wanneer dit dan aanvaar word as 'n waarheid, word dit aangeneem in die samelewing en word die samelewing daardeur beïnvloed en die en dit word gevestig in die mense se harte. Nou kom Paulus en hy skryf in Galasiërs aan die gemeente van Galasiërs en sommer reg in die begin van Galasiërs skryf hy dan aan hulle en ek wil dit vir julle lees in Galasiërs 1:6-10. Hy sê, dit verbaas my, dat jylle so gauw van God, wat deur jylle deur die genade van Christus geroep het, afvallig word en een ander evangelie aanneem. Daar is geen ander evangelie nie. Toch is daar mense wat die evangelie van Christus probeer verdraai. En dit is hulle wat vir jylle in verwarring bring. Maar of sou een van ons, of selfs 'n engel uit die hemel aan julle evangelie verkondig, wat in stryd is met die evangelie wat ons aan julle verkondig het, die vloek van God sal hom tref. Ons het dit voorheen al gesê en ek sê dit nou weer. As iemand aan julle evangelie verkondig wat in stryd is met die evangelie wat julle ontvang het, die vloek van God sal hom tref. Klink dit nou asof ek die guns van mense soek, of soek ek die guns van God? Probeer ek by mense in guns kom? As ek nog steeds die guns van mense soek, sou ek geen dienaar van Christus wees nie. Paulus is baie duidelik hier, so hy sê, ons het die evangelie aan julle verkondig. Nou is die mense wat 'n ander storie kom vertel, wat heel teenstrydig is met dit wat ons aan julle verkondig het, mag daar die mense een vervloeking wees, want daar is net een storie, een waarheid, wat verkondig is, en daar die waarheid moet beskerm en verkondig en geleef word. Want daar is net een evangelie, een storie, en vandag kan ons daar die evangelie storie in die Bybel kry, in die woord van God. Geen ander storie is relevant of benoemingswaardig vandag as dit gaan oor Jesus Christus nie. Jy kan nie 'n ander storie glo nie. Maar die probleem vandag is dat die evangelie word so verdraai en aangepas deur mense en selfs kerke denominasies om hulle narratief hulle rigting te bepaal, dat ons baie keer met 'n halwe Jesus te doen het, met 'n verdraaide Jesus te doen het, en ons moet so versigtig wees, dat die valsheid wat verkondig word rondom die evangelie, in ons lewens pos neem, en in ons lewens kom en ons beïnvloed, dat ons nie kan aanbeweeg nie, dat ons nie die ware Jesus ontmoet en beleef in ons lewens nie. En daarom moet ons die Bybel, die woord van God, die storie oor die evangelie, baie duidelik verstaan en dit deel maak van ons lewens en van ons storie. Maar die probleem is, baie Christene vandag leef nie met 'n storie nie, hulle leef met 'n hoofopskrif, soos in die koerante. Hier is die storie oor dit. En dan, baie keer, vang media jou, met die plakate langs die pad, met die opskrif. Dit is hierdie storie, dan wanneer jy die koerant koop, en dan denk jy, jy gaan nou hierdie storie iets oor kry, en dan is daar nie een storie nie, of is die hele ander storie. En so vang hulle baie keer mense met hoofopskrifte, en baie Christene vang ander mense en hulle self met hoofopskrifte, met die draag van die naam van Christen, maar die story, die ware story, het nog nooit hulle story geword het.
Want jy sien, baie Christene, baie kinders van God, wil die naam Christen dra, maar daar het nog nooit 'n sterwe plaasgevind nie, daar het nog nooit 'n opoffering plaasgevind nie, want het gaan alles oor myself, het gaan alles, jy weet, ek sal eerder my tyd in besit neem, en gebruik, en dit wat oor is aan God gee, ek sal eerder my finansies bestuur, so dat ek bevoordeel kan word, en wat oorblij gee ek vir God, ek sal eerder my gevoelens oogag, voordat ek dit wat God oorvoel, in acht neem, want het gaan baie keer oor myself, en hoe ek myself voed, hoe ek myself reguleer, as wat het gaan oor Godse koninkryk, en dit wat hy wil hê, en daarom, leef ons baie keer net in hoofsopskrifte, maar nooit die storie oor God nie, en nou kom Jesus, en hy sê aan die gemeente van Sardis in Openbaring 3 vers 1, en hy sê hy vir hulle, en hy skryf, en hy sê dit, en hy praat met die gemeente, let wel, en dan sê hy, dit sê hy, wat die sewe geeste van God, en die sewe sterre het, ek ken jou werke, dat jy die naam het, dat jy leef, en jy is dood, hy sê, ek kom praat met jou, dat ek volledig God is, volledig, dis wat die sewe is, volledig gees, volledig almagtig, en daarom ken hy ons, deur en deur, hy weet wie ons is, wat ons motiewe is, hy sê, maar jy dra die naam, dat jy lewe, maar jy is dood, ek wil jou nooi, om die storie van Christus, deel te maak van jou, dat het werkelijk waar jou story sal word. Jy is in een tyd waar ons so gebombardeer word die stories wat nie die waarheid is in die wereld, maar ook in die kerk, dat ons die ware story van die evangelie sal ontdek en sal leef die ons eie story. Kom ons bid sal, Here, baie dankie, dat ek vir elkeen kan bid, dat ons die ware story, die evangelie van Jesus Christus, sal ontdek, sal leef, en sal uitdra in hierdie wereld. Help ons, om so die lewe te leef, in Jesus Christus naam. Amen.